Ja, ons het van eers, né, eers het ek hierdie mense gewerk wat hierdie plaas eerste gehad het. En daarna het ons nou met my kinders se skool gaan, het ek na Otavie toe weer teruggegaan. En toe het ek daar gebly met my kinders. En daarvan af het ek na nou Kunene toe getrek. En toe het ek van Kunene af het my mense wat ek gewerk het, vir gewerk het, hulle het vir my uitgeroep, teruggeroep. En gesê, kom terug, Amanda, dat jy baie ver gegaan, dat hoef jou 'n plekje gee, want dis, werk is nog, die wêreld is nog afgehandel. En elke mens moet nou 'n bly plekje kry waar hy moet bly. Toe het hulle vir my terug aangeroep, toe kom ek. Toe ek gekom het, het hulle nog hierdie bos vir my gewys, dat ek hierso moet bly. Ja, en die ou man wat nou so gesê het, die, wat ek werk het, die man Grobler, Ben Grobler, hy het gesê, ja, as jy kom, dan sal ek alles vir jou reg maak, en jy sê, kom, wat is die Amanda? Laat jy hierso bly, al gaan jy dood, dan moet jy hierso begrawe. So, toe het ek gekom, toe, terwyl ek in die pad is met my trekkerij om hier naartoe te kom, het Ben Grobler arresteer, want hy was siek ook gewees. So, nou, die seun het die plaas voorgevat. Die seun wat die plaas voorgevat het, is Jaco Grobler. Hy het gesê, ja, my pa is onnode die rode op pad is, en is goed, Amanda, ek help jou, ek sal vir jou help, en hy het gesê, ek moet jou help, laat vir jou papier gee, en hy het die papier nooit nie vir my gegee nie. Ja, en ek het gewag, en al die dan vraag ek hom, net dan weet jy, of daar vir my, dan vraag ek hom, nou hoe dan, ja, kom met my papier, wat jy gesê, dis al papier, wat sal my later gaan help, hoekom, bly jy stil. Nee, Amanda, ek is baie besig. Ek het ook nou teruggekom van ons Zoom-app af en ek moet eerst my goed recht maak. Dan sal ek kyk, wanneer sal ek dit papier recht te maak. Tot vandag toe, het ek sy papier nie gekry, tot hy die plaas gekoop het. So vandag kry ek baie so, dat ek voor hom wat die plaas gekoop, terwijl hy nou nog nie vir my die papier gegee het nie. So toe sal hy nou uitmaak, die plaas, hy het sy kans gekry, hy het betaal, hy het getrek, so net toe, en ek sê nou hierso, sonder die papier en wat nie. En die man wil gehad het, hy moet al die plas, die hele plas skoon maak. Hy moet vir my ook een plek so, dat ek ook uitgaan, dat hy nie so wat hy maar doet nou. Jaco gesê, ja, nou ek het nou die plas bekom, nou hoe moet ek nou maak? Ja, maar het is jou mense, wat jy gelos het, jy moet sorg dat die mense kan plekke kry, dat hulle uitgaan. Ja, nou toe sê hy, jylle, nee, dit help nie, maar maak nie saak nie, los maak. Al die swaarheid, ek sal maar alles draag, so dat ek gesê, so bly ons. Ons het goed geblei. Hy het ook self gevra, al die vir die manne, nou hoe gaan dit met die ou mense, as ons sê,